Goedemiddag, Raad 6, en welkom bij ons eerste Afrikaanse les. Ons doen vandaag hersiening en ons focus op taalstructuren en conventies. In other words, we're focusing on language. Wat is ons doel van hierdie les? Kom ons lees. Aan die einde van hierdie les sal jy in staat wees om verskeie taalkonsepte toe te pas. Mooi! Jy gaan die volgende benodig. Jy gaan jou Afrikaanse EAT skryfboek benodig en boaan gaan jy die datum neerskryf. Jy gaan een pen en potlood nodig het en ook een lineaal en inkleurpotlood om een raam te trek. Eerste gaan jy die samenstellingsaktiwiteit op jou eie doen. Ons gaan vandag hersiening doen van die volgende taalkonsepte. Die eerste een is lettergrepe. Woorde wat opgebreek word in klanke, bijvoorbeeld donker, word opverdeel in donker, hardloop, word opverdeel in hardloop. Samenstellings, wanneer twee stamwoorde bij mekaar gevoeg word om één woord te vorm, bijvoorbeeld hand plus boek is handboek. Alfabetische rangskikking, dit is wanneer woorde in die rechte volgorde geplaas word volgens die letters van die alfabet. Synonieme, woorde met min of meer dezelfde betekenis. In other words, words are similar or the same meaning. Antonieme, woorde met die teenoorgestelde betekenis. Words with the opposite meaning. Sinsoorte, type sinne, bijvoorbeeld vraagsin, hoe oud is jy? Uitroepsin, pas op, het is warm. Een bevelsin, staan op onmiddellijk. En dan een stelsin, vandaag is dit een mooi dag. Selfstandige naamwoorde, iets wat mens kan zien, aan kan raak en ruik. Bijvoorbeeld huis, motor, kopie en sovoort. Bijvoeglijke naamwoorde, woorde wat gebruikt kan worden om die selfstandige naamwoorde te beschrijven. Bijvoorbeeld, die prachtige huis. Die huis word beskryf en ons gebruik die woord prachtige. Die duur motor, die woord duur beskryf die motor. Die nieuwe kopie, die woord nieuwe beskryf die woord kopie. Mooi, ons activiteit wat gaan volg is gebaseerd op die story van vlieg, leeuw en spinnekop. Kom ons lees saam. Op een dag vervies leeuw hom vir vlieg en sê, gaan weg jou vieslike spinnekop, hoekom pla jy my so? Hiervan hou vlieg net mooi niks. Moenie dink omdat jy die koning van die diere is, ek is bang vir jou nie. Ons is baie sterker as jy en jy moet voorzichtig wees, sê vlieg. Vlieg is so kwaad vir leeuw dat hy op leeuw afvlieg. Hy kry 'n sagte plekkie aan leeuw se nek en begin om hom te steek en te steek. Leeuw word bijna mal van woede, skuim borrel by sy bek uit. Hy rol sy oë en bril die vreeslikste bril. Vlieg hou aan om leeuw te byt. Hy byt hom eers aan sy rug, daarna aan sy mond en toe op sy gevoelige neus. Leeuw se skerp tande, groot klauwe en lang nals is magteloos teen vlieg. Leeuw krap homself nader aan stikken en slaan homself met sy stert soos hy probeer om vlieg weg te jaag. Uiteindelik val hy doodmoeg op die grond neer. Die klein ou vliegie het die geveg gewen. Vlieg is so in sy skik met sy oorwinning, dat hy oral rondvlieg om by almal te spog hoe hy die grote leeuw in 'n geveg gewen het. Terwyl hy nog so rondvlieg en spog, vlieg hy karplaks in 'n spinnekop se web vas. Die spinnekop is baie in sy skik met die onverwags sagte hapie en slaan die arme vlieg vinnig weg. Dit was nou 'n baie interessante story oor leeuw, spinnekop en vlieg. Kom ons kyk na die aktiwiteit. Skryf die volgende woorde in lettergrepe. Nummer 1, vervies, omdat, koning, sterker, versigtig. Nummer 2, skryf die volgende woorde in alfabetiese volgorde. Volgende bladsy.
Gee synonieme vir die volgende woorde in die teks. Kwaad, groot, lang, skerp, vinnig. Nommer 4. Gee antonieme vir die volgende woorde in die teks. Begin, bang, sterk en baie. En dan is ons by selfstandige naamwoorde en byvoeglike naamwoorde. Eerste, gaan jy onderstreep die selfstandige naamwoorde in die volgende sinne. Jy gaan dieselfde sinne neem en dan gaan jy die byvoeglike naamwoorde omring. Ons is nou by sinsoorte. Jy gaan kyk na die vier sinne op die bladsy en sê of dit 'n vraagsin, 'n stelsin, bevelsin of 'n uitroepsin is. Skryf die sinne oor in jou skryfboek en skryf langs aan neer watter tipe sin dit is. Graad 6. Ons het aan die einde van vandag se les gekom. Onthou om die aktiwiteit in jou skryfboek oor te skryf en te voltooi en maak seker van jou antwoorde. Lees noukeurig deur die vrae en gaan terug na die notas om seker te maak jou antwoorde is korrek. Sterkte en bly veilig.